sterk afsnylaag bring storm weer vir die weste van die land en dit gaan voortduur oornag tot Vrydag met 'n paar van daai storms wat hewig kan raak, hael en swaar reën veroorsaak. So kom ons kyk na die voorspelling. Daai sterk afsnylaag gly allangs die Weskus, daarom verwag ons sterk winde oornag tot Vrydag allangs die suidkus, dele van die Oos-Kaap en ook sterk rukwinde oor dele van die Karoo. Ons reënvalmodel wys ook vir ons, soos ek genoem het, 'n paar van daai donderbuie kan swaar reën veroorsaak oor die westelike gebiede. Ons het ook daai pink area wat val oor Oos-London en die Wildekus. Hulle het al klaar baie reën gekry en nog swaar reën kan 'n lyn na oorstromings. Daarom het ons 'n vlak 6 oranje waarskuwing in plek vir daai area. Sien daai vlak 5 waarskuwing vir hewige donderstorms vir dele van die Weskus distrik en die Swartland. Vlak 2 waarskuwing vir die omliggende gebiede waar 'n klein hoeveelhede hael moontlik is, asook swaar reën in dele van die Wynlande, asook die Overberg. Dan beweeg ons na wat jy kan verwag oor die hele Suid-Afrika. Die storms gaan vroeg beweeg oor die Wes-Kaap, aanhoudende reën vir dele van die Wildekus en dan enkele donderbuie in voorspelling vir die sentrale gebiede met 'n reënbuie wat sal beweeg oor dele van Limpopo, Mpumalanga en KwaZulu-Natal. Hier in die Wes-Kaap gly daai laagdrukstelsel allangs die Weskus. Meeste van die stormweer gaan oornag tot Vrydagoggend wees en dan vinnig wegbeweeg van die Wes-Kaap. Maar onthou, die storms kan ewig raak en hal veroorsaak asook swaar reën. Daai sterk oostewind gaan baie allangs die suidkus. 'N Paar donderbuie kan ook die tuinroete bereik na 'n warm dag. Die noordewind gaan eers bergwind toestande veroorsaak, dan sal die donderbuie die suidkus bereik. 'N Oostewind baie ook sterk teen tye allangs die kus van die Oos-Kaap, maar oggend 'n donderstorm sal beweeg oor Oos-London en dele van die Wildekus. Kan swaar reën veroorsaak met nog 'n reënbuie deur die loop van die dag. In KwaZulu-Natal is dit meestal bewolk met miskolle in plekke, 'n paar reënbuie hier en daar met net enkele donderbuie vanaf die middag. In Mpumalanga is dit bewolk tot meestal bewolk, reënbuie moontlik oor dele van die Laagveld en die Plateaurand. Dit is ook nogals 'n koelerige dag met temperature in die laat 20s. Ons beweeg na Limpopo, dit is ook meestal bewolk, ligte reënbuie moontlik oor die oostelike gebiede, asook later in dele van die Bosveld, maar die grootste gedeelte van die dag sal dit gedeeltelik bewolk wees. Dit is bewolk tot meestal bewolk en reënerig teen tye in Noordwes met 'n band reën wat strek vanaf die noorde en sal versprei raak oor die noordelike gebiede. Dan in die Noord-Kaap gaan die donderstorms vroeg beweeg met 'n rukwind oor Kalvinia, asook 'n Sutherland hael moontlik in daai omgewings en dan sal donderbuie ook opsteek oor die sentrale en oostelike gebiede. Is 'n meestal bewolkte dag in die Vrystaat, 'n koelerige noordewind gaan waai teen tye met net 'n 30% kans vir 'n paar reënbuie hier en daar. En dan in Gauteng, dis ook 'n koelerige dag, meestal bewolk 22 in Johannesburg en ook 'n skraal kans dat 'n koel reënbuie oor die Hoofveld sal beweeg. Ons beweeg na ons buurland toe waar dit mistig is die oggend in Walvisbaai en dan verwag ons nog donderbuie oor die noordoostelike gebiede. Ons weet die reën is broodnodig in ons buurland. Uiteindelik hier jou naweek voorspelling Saterdag en die start van daai laagdrukstelsel nog reën inbring vir die moederstad met 'n donderbuie wat oor die sentrale gebiede beweeg en sterk binne vir KwaZulu-Natal. Sondag gaan aanlandige vloei nog reën inbring vir die Oos-Kaap en reënerige weer met 'n aanlandige suidwestewind vir KwaZulu-Natal en donderbuie oor die binneland. Wel, dis al van my af. Geniet julle Vrydag.